word vandag. En ons kan nou enige oomblik lewendig wees, maar dis nou op 'n Facebookblad wat niemand anders sien nie. 100%. Dan deel ons hom nou net 7 uur. Ja nee, ek was nou af van hierdie skerm af, ek is nou op hom terug, want ek het 'n goeie idee, ons is nou oop. Nou moet ek net nog een ding doen wat ek baie keer vergeet, en is om op te neem. Ons neem ook op, so. is nou aan die gang. Nou ja, as ons intussen kykers opgedoen het, en luisteraars wat by ons aansluit, Karel Bosel van die Vryheidsstichting, vanavond in gesprek met Dr. Langer. Hallo Dani. Goeienaand Karel, goeienaand luisteraars. Dan is lekker om jou op die lig te hê. Dani is die uitvoerende hoof van die FHK, hy is ook die hoofleier van die Voortrekkers. En my indruk van die Voortrekkers is sodanig dat dit nogal belangrik is, dat daar baie mense is wat dit weet, dat mense eintlik nogal daar nie vir jou toe-eien, en sê, maar hy is ons hoofleier. Ek dink jeugwerk is miskien een van die belangrikste goed wat die mens kan doen, as jy ook met erfenis te doen het. Met ander woorde, toekoms en verlede ontmoet mekaar eintlik op 'n besondere manier, op, as dit by die Voortrekkers kom, nee. Ja, Karel, dit is my vreeslik lekker om vanaand oor hierdie belangrike onderwerp te gesels. En as mens praat oor die jeug en erfenis, want mens dadelik sê die jeug is ons toekoms. Ons het van ons ouers en oupas en oumas sekere kulturele kapitaal as erfgename ontvang. En dit is ons verantwoordelikheid om dit ook vir ons jeug oor te gee en hulle trots te maak en opgewonde te maak oor ons unieke erfenis hierso. As ek nou oor jou skouer kyk, ek weet nie as jy nou sit, hierdie ding is mos 'n spieelbeeld op meer as een manier, maar of jou linkerskouer of jou regterskouer het 'n beeltjie agter jou, wat vir my lyk of dit iets te doen het met wat ons nou bespreek. Ja, dit is af die FHK se afgelope tyd, jaar of twee besig om nuwe Afrikaner beelde op te rig, maar hierdie spesifieke beeldjie is die Voortrekker kind en dit is opgerig in 2016 hier by die Voortrekkersaal, by die Voortrekker monument, ter viering of ter herdenking van die Voortrekker se 85ste verjaarsdag. Nou as 'n mens gaan kyk na die Voortrekker monument, is daar feitelik op elke vries is daar Voortrekker kinders. En dan moet mens dadelik ook sien dat hierdie kinders wat in die Friese verbeeld is eintlik besig met 'n toekomsreis. Hulle is besig om te trek saam met hulle pa's en ma's na 'n nuwe bestemming. Maar die Voortrekkers het in 2016 gevoel dit is vir ons net so belangrik om erkenning te gee aan die reis van die Afrikaner kind vandag. Want die Afrikaner kind is weer op reis en op soek na nuwe bestemming, 'n kulturele tuiste. En ons wil graag op 'n eie tydse manier Afrikaner kinders, Voortrekker kinders uitbeeld. En hierdie spesifieke beeldjie is 'n penkop en drawertjie geklee in Voortrekker drag. Dit is opgerolde denims, hulle skaalvoet kinders, hulle het Voortrekker hempies aan en hulle hardloop die toekoms tegemoet. En dit is die beeld wat ons het binne die Voortrekkers van Afrikaner kinders. Dit is moderne kinders, dit is eie tyds, maar hulle is positiewe kinders en hulle leef met hoop vir die toekoms. En dit is wat ons met hierdie beeldjie wou verbeeld. Dis eintlik 'n wonderlike en 'n baie diepgaande beskrywing. Maar in wat jy nou beskryf, besef ek dat baie mense byvoorbeeld op die oomblik nie weet dat die FHK inderdaad op die Voortrekker monument terrein gehuisves is. Wil jy nie 'n bietjie meer sê oor die FHK se huidige, noem dit nou maar setel, waar hy gesetel is of waar die kantore is en wat die werksaamhede die afgelope 5 of 10 jaar behels het. 'n Tyd waar mense miskien nie altyd geweet het belangrike dinge in die geskiedenis ook van die FHK gebeur het.
Ja, Karel, graag. Ek dink die FHK kan nie op 'n ander plek wees as op hierdie unieke kulturele terrein nie. Die FHK het natuurlik in die geskiedenis baie hoofkantore gehad en was ook in ander stede soos Bloemfontein en Johannesburg. Maar sedert 2003 is die FHK hierso in die ou opsigtershuis by die letterlik in die skaduwee van die Voortrekker Monument. En dit is 'n baie unieke passing en ook 'n gepaste passing want die Voortrekker Monument is natuurlik gebou en geïnisieer deur die FHK. En die FHK het kort na sy stichting in 1929 'n kommissie saamgestel wat bekend geword het as die Volksmonumente Kommissie. En die eerste taak van hierdie kommissie was om onder voorsitterskap van Dr. E.G. Jansen 'n voortrekker monument te bou. En hierdie kommissie het die planne bymekaar gemaak vir hierdie terrein. Hulle het met Gerard Moerdijk onderhandel. Hulle die fondamente van die voortrekker monument help lê en dit is vandag goed dat die FHK letterlik hier is in die skaduwee van die voortrekker monument. Dit is ook gepas dat die kantore van die FHK nie korporatief lyk nie, dat die kantore van die FHK in 'n huis is en ons herinner vir mekaar, maar baie ook hier by die FHK, dat as jy oor Afrikaners praat en oor 'n Afrikaanse kultuur idioom praat, moet mens altyd onthou Afrikaners is 'n volk wat bestaan uit gesinne en families. Afrikaners kom tuis in 'n tuiste en die FHK wil niks anders wees as 'n kultuurtuiste vir Afrikaners nie. En dit is waar die huis as metafoor geweldig sterk beeld is om die FHK se rol ook in ons eie tyd te beskryf. Deel van die kultuurtuiste, die kultuurhuis hierso by die FHK is natuurlik 'n tuin. Ons het 'n pragtige Afrikaanse liedjie-tuin. Wat is 'n tuin sonder pragtige rose? En hierdie liedjie-tuin is gebore uit die ontstaan van die 2012 FHK sangbundel. En met die ontstaan van die bundel het daar baie van ons Afrikaanse bekende Afrikaanse liedjie-skrywers en sangers is oorlede, ek dink byvoorbeeld aan Christa Stein, ek dink aan Lucas Maria, en ons het besef, musiek en sang is so integrale deel van ons kultuurbelewenis, maar daar is nêrens 'n plek wat erkenning gee aan ons Afrikaanse musikante en liedjie-skrywers nie. En in die Afrikaanse liedjie-tuin het uit hierdie gedagte is dit gebore, dit is 'n roostuin waarin elke bekende Afrikaanse sanger se naamroos is, die Annelie van Rooyenroos, die Rina Hugo roos, dieselfde Steve Hofmeyer roos, saam met bekende Afrikaanse tydlose liedjies wat op graniet gegraveer is. Die FHK het ook vir hierdie tuin twee unieke rose self ontwikkel. Die een is die Afrikaanse roos wat ons in 2015 ontwikkel het met die viering van Afrikaans 90 en hierdie Afrikaanse roos wat dit uniek maak, dit is 'n helder oranje roos. Ons het gesê ons soek 'n roos wat ons kan herinner aan sonsopkoms, aan 'n nuwe môre, 'n nuwe dag en hierdie helder oranje roos kan 'n suurplant wees in 'n tuin, dit kan pragtig gesnoei word, maar dit is ook 'n roos wat uitbundig kan groei as 'n heiningroos. Dit kan in baie droë toestande oorleef, maar dit gee ook nie om vir baie water nie. Dit is 'n aanpasbare roos. En dan het ons met die stem, die viering van die 100 jaar van die stem, het ons vir jou roos ontwikkel. Dit is weer 'n roos wat ons gesê het, moet ons herinner aan Afrika se grond. En ek dink die mens kry 'n bruin roos nie, maar hierdie roos as jy baie mooi kyk, het nog 'n bruin ondertoon. En met hierdie ons vir jou roos het ons gesê ons wil erkenning gee aan die Afrikaner se bekendste kultuurlied. Ons stem hierso in Suid-Afrika, ons stem wat oor baie dekades geëcho het oor die vlaktes van hierdie land. So dit is twee unieke rose hierso met kultuurplate en dan wat is 'n tuin sonder 'n braaiplek? Wat is Afrikaner kultuur sonder lekker braai? So hier's 'n lekker lapa, hier is 'n lekker bomma waar ons FHK familie, ons personeel, sommige gereelde worse oor die kole gooi en kuier, want dit is vir ons belangrik dat kultuur lewendig en dinamies moet wees en dat ons erfenis ook op hierdie wyse wil vier. Marina, som om erg prakties te wees, is die volgende vraag, is hierdie geriewe ook toeganklik vir die publiek? Kan jy weet, binnengaste, wie ook al, jy weet dit maklik gebruik?
Het is vir die FHK verskriklik belangrik dat mense die voortrekker moet neem en kom besoek. Ons het geen doel om 'n wins te maak uit hierdie tuin nie. So hierdie tuin is beskikbaar vir FHK vriende. As jy FHK vriend is, kan jy een keer 'n jaar gratis die tuin gebruik. Hier is ook 'n baie spesifieke kinderhoekie wat ons noem die kinderliedjie tuin met pragtige liedjies soos byvoorbeeld die lapop Trompie is daar, so die voortrekker sou 'n koerslied is daar, en so hier's baie kinderpartytjies wat plaasvind, hier's baie senior burgers se verjaarsdae wat plaasvind, hier's baie Afrikaner organisasies wat hier bymekaar kom, en dit is vir ons belangrik dat mense hier op hierdie erfenisterrein ons kultuur geniet. Hoorie, Daniël, ek kan sien 'n uur gaan vir ons 'n bietjie kort wees, maar ons gaan maar met hierdie uur moet inpas. In my gedagtes trek ek nou onmiddellik by die stoep van die huis. Mens kan miskien sê die huis is nou ook soos die monument self deur Gerard Moutek ontwerp en van plat leiklip gebou, né? Dis nogal iets heeltemal besonders, baie aards. Maar op die stoep is die stoep nou eintlik met glas beklee omdat daar iets baie besonders na die FHK se kant toe gekom het wat nou daar gehuisves word. En dit sluit weer aan by die gedagte dat weet vir 'n geslag van mense dink ek was die FHK in die eerste plek 'n liedjie bingel. Hulle het nie eintlik geweet daar is nog iets anders behalwe dit nie. Maar vertel 'n bietjie van daai wonderlike fonds wat nou daar gehuisves word. Ja, die FHK is synoniem met die FHK sangbundel en in 1937 toe die FHK se eerste sangbundel verskyn het, moet ons altyd onthou dit was die begin van die Afrikaanse lied. Algie Visser het hier in 1918 begin om die Afrikaanse liedere te versamel. Hy is oorlede voordat hy dit kon doen en W.P. Erlang uitemaal het saam met 'n hele groep ander mense begin om hierdie kultuurliedere te vergader waarmee ons groot geword het, Jan Pierewicz, Sari Marie en vele ander. Maar met die tyd het die FHK verskeie sangbundels uitgegee. 1961 was daar 'n groot herdruk en dan in 1979 het daar 'n nuwe FHK sangbundel uitgekom en wat op die stoep is die klavier waarop hierdie sangbundel ontstaan het. Dit is 'n pragtige Bechstein klavier, dit het behoort aan professor Anton Hartman wat ook die voorsitter is van die FHK musiekkomitee en na sy dood het hierdie klavier, het hy dit geskenk aan NG gemeente Linden en met die samensmelting van Linden en Aarsvoorkop het die gemeente gewonder, maar wat kan ons met die klavier maak en Karike Keesenkamp se man Oulas van Sail het gehelp en gesê hierdie klavier, hierdie Bechstein klavier waarop die sangbundel ontstaan het, hoort by die FHK. So, hierdie klavier is deel van ons liedjietuin, maar hierdie klavier is meer as dit. Dit is eintlik ook 'n baie belangrike kultuursimbool van uitnemendheid, 'n kultuursimbool van ons westerse erfenis, want wat ons weet, die Bechstein klaviere het byvoorbeeld kom in die koningshuise van Europa voor. So die FHK sangbundel het nie net sommer maar net ontstaan nie. Dit het op 'n unieke hoë kwaliteit klavier ontstaan en die klavier staan juis vir dit wat vir ons uitnemend is. Wat NP van Wyk Lou gesê, daai strewe na uitnemendheid, na skoonheid en daarvan is die klavier 'n simbool. Daar's ook 'n ander kleiner simbool en dit is 'n standbeeld of 'n borststuk van Dr. M.J. van der Merwe wat die eerste voorsitter was van die FHK en ook die eerste hoofleier. Nou Dr. van der Merwe M.J. was 'n seentjie in die konsentrasiekamp in Novelspont gewees en Novelspont is deur Milner en sy lakai sergeant geïdentifiseer om die eerste Engelse kampskool te gaan vestig. En N.J. was in hierdie Engelse kampskool, hy is uit die Engelse kampskool verwyder na Grey College toe om sy matriek daar te voltooi. En hierdie seentjie wat in 'n konsentrasiekamp is, wat die Engelse probeer het om te verengels, want hulle het gesê, na die oorlog gaan ons Engelse Afrikaners nodig hê, was die persoon wat voorgestel het daar met 'n Afrikaanse Bybel wees. Hy was voorsitter van die Vrou Monument Kommissie, uit die FHK gestig, uit die voortrekkers gestig en so die sy kulturele vrugteblom dra vandag steeds. En ons het gevoel dat ons aan hom spesifiek erkenning wil gee, maar wat baie uniek is van hierdie beeld, op die beeld
is daar drie klein voeltjes. En dit is een verhaal wat in jezelf vertel het, voor die oorlog het hy drie veldvoeltjes gevang en hy het hulle in een kou gesit. En sy maat vir hom gesê, dat jy kan nooit een voeltjie se vryheid so beperk nie. En hy het dit nie verstaan nie, want hulle sing so prachtig en dit is, ek dink dit is kanaries wat hy gevang het. En op een stadium het ek sê, maar hy gaan dit toets. Hy gaan nou toets of hierdie voeltjies wil vry wees of nie. En hy het die hok oopgemaak en twee voeltjies het weggevlieg, een het agtergebly. Maar hy sê, daai voeltjie was 'n week lank sielsongelukkig en toe hy op 'n dag weer kom toe, toes die voeltjie oorlede. En daai vryheidssin, daai vryheidsstrewe, het Emmy van der Merwe sy hele lewe lang by hom gehad, en hy het 'n deel ingebou van die Afrikaanse kultuurbegronding. Toe hy byvoorbeeld in die 30er jare geskryf het in Koers en Krisis oor wat is kultuur, wat is erfenis, wat is die hartklop van ons kultuur, toe sê dit is om vry te wees, vry om jouself te mag wees. En hierdie voeltjies is 'n simbool daarvan. Dit is een absoluut wonderlijke story. Ek het dit nogal nie geken nie. Maar wat nog wonderlik is daarby, is ons praat nou hier van Enie van der Merwe, van AG Visser, wat nog selfs vroeger al aan hierdie kultuurarbeid begin aandag gee, dan heeltemal, ja, heeltemal wat ook as ek reg is op die stikkerskootie van die FHK van 1929 verskyn. So jylle eerste geslag, dan kry ons mense soos Anton Hartman, die tweede geslag, maar dan het ons, en is hy nie een streng tel van geslagte nie, maar ek meen maar net so oor tyd, dan het ons hier maar een Ben Schoeman, wat nie lang gelede nie een concert aangebied het, sekerlik ander kunstenaars ook nog, wat nou al op die Wegstein klaviere concert kom aanbied het, en sulke beeldende uitdrukking soos die beeld van hom en jy van my beself. Dit verteenwoordig eindelijk reeds een lang uitgestrekte stuk kultuurerfenis wat hier fysies ook by mekaar gevat word. As ek nou reg is, ons is nou in die skade van die monument, maar dat daar ook van Johan Pierneef, skilderijkies en kindwerke, ook van ander kunstenaars, miskien kan jy nog daarna op verwijs, baie onlangs die skenking wat die FHK ontvang het. Ja, die FHK is nou nie een kunstgalerij nie, maar dit is vir die FHK vreeslik belangrik om ons geskiedenis te bevestig, om te sê wie ons is, wat is ons identiteit as 'n Afrikaner kultuurorganisasie. En miskien moet ek daarby aansluit, Karel, deur te sê dat die mens op twee maniere een kultuurorganisasie seker kan bestuur. Daar is kultuurorganisasies wat hulle bestuur aan die hand van die Amerikaanse bedrijfswetenskappe en hulle ontwikkel een missie en visie en doelstellings en doelwitte en hulle jaag dit na. Ek glo dat die organisasie soos die FHK en ook die voortrekkers wat maar eindelijk ontrent saam met mekaar ontstaan het, het eindelijk soveel kulturele diepte, dat jy uit die krag van jou verlede en uit die waarde van jou verlede moet gaan delf en daar 'n goue lyn probeer vind wat jy kan deurtrek ook na jou eie tyd toe. En vanuit dit ontwikkel jy dan 'n eie tydse kultuur verstaan en pas jy die kultuuropdrag ook eie tyds toe. En dit is wat ons probeer doen in die FHK. Ons gooi nie die verlede weg nie. Ons probeer ons jieself moderniseer met 'n nuwe naam en 'n nuwe wapen en die verlede ontken nie. Ons sê baie duidelik, onbeskaamd, ons is trots op ons verlede. Met die goed, met die sleg, dit maak nie saak nie. Dit is ons verlede en ons is trots daarop. En dan gaan al ons die goue lyne uit. En in die FHK is daar 'n hele paar goue lyne wat die mens deurtrek na vandag toe. Die een goue lyne satire waar ons nou gepraat het, die musiek, die kuns, die taalprojekte is 'n ander goue lyn, die baie wesenlike deel van die FHK van die begin af, van 1929 was Afrikaner erfenis, Afrikaner monumente. Die FHK het gehad om die voortrekker monument te bou, Christian de Wet se standbeeld, die Sarelse Lee standpunt, die Bloedrivier Walaar, is alles voorbeelde van die FHK se betrokkenheid by die oprig van Afrikaner monumente, en dit doen die FHK vandag steeds. En dit is my regtig my oortuiging as 'n mens by die krag en die energie van hierdie historiese DNA van 'n organisasie aansluiting vind, dan het jy ook die energie en die krag en die momentum om in jou eie tyd in Suid-Afrika vandag 'n verskil te kan maak.
Dis een geweldig belangrike punt wat jy maak. As een mens sê, jy sluit aan by jou verlede, en as jy sê, jy laat jou geskiedenis nie sonder meer kriminaliseer nie, dan beteken dit nou een paar goed. Een daarvan is, jy sluit nie noodwendig jou oor vir jou eie foute of jou volk of jou geskiedenisse foute nie. Dit is daar, en die mens kyk dit net soos alles anders in die oor, maar jy laat jou ook nie deur iemand anders definieer nie. En hier wil ek nou aan nog een van die goed dat daar by die kantoor gesetel is raak, en dit is die genealogie lesenaar. Want daar is geen sterker lewende verbintenis met die verlede nie, as ons eie ouers en grootouers en diegene wat ons vooraf gegaan. En hoewel daar bepaalde ideologische skemas op die geskiedenis in 'n abstrakte sin gelê kan word, kan daar selfde skemas nie noodwendig op individuele persone gelê word. Mense met gesigte en harte en Skies, Karel, die skerm vries half. Karel, kan jy my hoor? Karel, kan jy my hoor? Sê, jy weer hoor? Daar sê jy weer op die lyn. Maar monoloog afgesteek oor die waarde van die genealogie lesenaar en van die hele aangeleentheid dat die geskiedenis eintlik 'n gesig het. Jy weet dat die geskiedenis nie net ideologieë of skemas is nie, maar dit mense is. En dat dit mense is wat ons eintlik mee verbind is. Ek en jy is verbind met ons ouers en met ons grootouers, en so is ons kinders ook weer met ons verbind. En hierdie genealogie lesenaar ontsluit eintlik nou 'n wonderlike klomp inting en geleenthede en wat ook al, maar jy vir ons meer sê van wat en wat dit ook vir mense kan beteken. Ja. Karel, ek dink die genealogie lesenaar is een van die FHK se belangrikste strategiese projekte. Dit lê in die hart van die FHK se verstaan van geskiedenis. En miskien kan ek my dalk net so breedweg 'n paar lyne trek. Die eerste ding wat ek wil beklemtoon is dit wat president Steyn gesê het vir Milner, wat hy gesê die Afrikaner of die Afrikaner is 'n volk wat bestaan uit gesinne en familiehoofde. En dit is waarby 'n genealogie lesenaar ten eerste plek aansluiting vind, by hierdie gesinne en families. Die Afrikaner is ook die enigste volk in die wêreld wat 'n volledige genealogie het. Ons het 'n begindatum, 6 April 1652, en van daardie begindatum af is ons geskiedenis opgeteken in skeepsregisters, doopregisters, dorpsregisters, en dit is iets wat ons in ons eie tyd kan herontdek. Die tweede ding rondom genealogie wat ek wil beklemtoon, is iets wat generaal Hertzog in 1915 gesê het oor daardie geslag jong Afrikaners. Dit was 'n geslag jong Afrikaners wat na die Anglo-Boereoorlog groot geword het. In 1915 was daardie babatjies jong tieners, hiervan die ouderdom van 16, 17, 18, en hulle het groot geword na die oorlog met 'n gevoel dat hulle die oorlog verloor het. Afrikaner kultuur is minderwaardig, die Britse kultuur is meerderwaardig, en generaal Hertzog het beklemtoon hoe belangrik is dit om kulturele selfvertroue by jong Afrikaners aan te wakker. En dit is wat ons wil doen met die genealogie lesenaar. Ons wil kulturele selfvertroue by jong Afrikaners bevestig. Hoe doen ons dit? Aan die een kant sit 'n mens met die staat wat ons geskiedenis gekriminaliseer het, wat 'n meester verhaal op ons kinders afdwing, nie net deur die vak geskiedenis nie, maar in elke vak, of dit nou Afrikaans, Engels, kuns, drama, maak nie saak, as jy leer kinders so boos is wit mense in hierdie land. Aan die ander kant sit jy net met 'n volksgeskiedenis, maar wat vir baie kinders 'n klomp datums en feite is oor oorloë wat verby is. Maar met die genealogie geskiedenis maak jy geskiedenis persoonlik. Jy leer daardie kind waar hy inpas in 'n familie, in waar hy inpas in 'n groter gemeenskap,
En so kom jy uit in elke geval by al die groot momente in die geskiedenis met die een verskil. En daardie momente word vir daardie kind persoonlike ervaring. Ek het dit byvoorbeeld beleef in die voortrekkers. As jy met 'n kind begin praat, sê maar oor die konteks van apartheid, en jy praat met daai kind om te sê, wat was jou pa en ma se konteks? Jou pa en ma se konteks was waarskynlik die 80er jare, die Angola Bos oorlog, maar jou oupa en ouma het geleef in apartheid. Is jou oupa en ouma regtig bose mense? Is hulle misdadigers teen die mensdom? En skielik kry 'n aanknopingspunt om vir daardie kind op 'n baie natuurlike manier 'n ander kant, 'n ander perspektief op die geskiedenis te gee. As daai kleintjie besef, my ouma grootjie was in 'n konsentrasiekamp gewees in Betulie of Springfontein of Nobelspin, dan kyk daai kind anders na die Anglo-Boere oorlog. Dan is dit nie meer 'n oorlog met feite en datums nie, dit word ook sy oorlog. En ons sien die suksesse daarvan. Isabel Groesbeek, wat ons genealogie lesenaar hanteer, het selfs genealogie al in kleuterskole gaan aanbied, van waar gehasies haar standaardkursus, en selfs daai kleintjies begin ontdek, wie is my pa en ma, wie is my oupa en ouma, wie is hulle oupas en oumas. So van kleins af het ons hier eintlik 'n nuwe sleutel om die geskiedenis te ontsluit, aan te sluit by 'n groot energiepunt in ons geskiedenis, Afrikaner as 'n volk van gesin en familiehoofde, met die uitsluitlike doel om ons geskiedenis reg te stel en vir ons kinders kulturele selfvertroue te gee. Nou, as 'n mens al hierdie ondernemings aanpak en as jy al hierdie mense betrek en projekte van stapel hier, in die saak het jy huis ondersteuning daarvoor nodig. Mens het finansiële hulp nodig. Jy het moriesteuning en reg. Twee goed verwys. Die een waarna ek wil verwys en miskien kan sê hoe dit met die FHK is die poging oor die afgelope paar ook 'n hele bydraes te kry, vriende van debietontwikkeling en by aktiwiteite betrokke raak. Dis die een ding waarna ek dink, en die ander is iets soos die nalatenskappe, en nou stuur ek op Udolfo goed werkende ondernemings is net 'n bietjie sê, hoe gaan dit met die FHK in daai verband nie? Karel, ek dink die sleutelwoord om die FHK se besigheidsmodel te verstaan, gaan oor kulturele entrepreneurskap. Ons is in 'n tyd, die ou FHK, kom ek sê dat so die ou FHK was afhanklik van die nasionale party. Die staat het vir baie lang gesorg vir die FHK. So om sy projek te doen, het die FHK na die minister toe gegaan en die minister het vir die FHK projek gesorg. Dankie tog, ons is nie meer in daardie fase nie. Ek dink daardie fase in ons geskiedenis het Afrikaners lui gemaak, lui om vir onsself te werk, lui om vir onsself te dink, lui om vir onsself te doen, want ons het maar net altyd gedink daar gaan 'n staat wees om te sorg. En toe die Afrikaner staat wegval, het die FHK self vir baie lank het die FHK platgeval, maar ek glo omdat die onderbou van die FHK reg is, omdat die FHK gebou is deur mense, kulturele entrepreneurs soos Dr. Enie van der Merwe, kon ons weer uit daai historiese diepte put en vir die FHK eintlik 'n eie tydse besigheidsmodel ontwikkel. Nou aan die een kant, werk die FHK met die energie en die krag van gemeenskappe. Die FHK kry geen geld van die staat nie. Ons sal ook nooit staatsbefondsing aanvaar nie. Noem dit maar moedswillige Afrikaner trots, maar ons het nie die staat nodig om Afrikaner kultuur te bedryf nie. Ons werk met die krag van gemeenskappe, met FHK vriende, mense wat met R50 en R100 ons help en staat stel om ons kultuur vandag te vier en te geniet. Aan die ander kant het die FHK 'n plaas, dit is 'n plaas wat baie lank dormant gelê het. Hierdie plaas het 'n unieke geskiedenis. Dit het behoort aan oom Henning Klopper, wat die trekleier was van die 1938 Ossewa trek. Hy was ook speaker in die parlement toe Dr. Verwoerd vermoor is, en oom Henning Klopper het aan die Vrystaatse Nasionale Party, aan John Foster,
destijds het hy een plaas gegeen, hy het gesê, hierdie plaas het doel is, dat arm Afrikaner kinders, wat in die stad is, plaas toe moet kom. Hulle moet bodem gebonde wees. En in 1993, net voor die verkiesing, het die Nationale Partij hierdie plaas op een huurpaasstelsel het aan die FHK oorgedra. Die FHK het met die groot platform na 94 lang nie geweet wat om die plaas te doen nie. Maar sedert 2012 het ons met behulp van wonderlike mense, Kobus en Trudy Stevens, begin om hierdie plaas te ontwikkel as 'n Afrikaner kultuurplaas. Weer eens in lyn en ooreenstemming met die historiese DNA wat oom Henning Klopper gesê het, ons wil Afrikaner kinders, Afrikaner gesinne die kans gee om nog steeds plaas toe te gaan, om 'n plaasvakansie te gaan beleef. So dit is nie oord soos 'n mens sal kry in 'n badplaas of 'n ATKV Buffelspoort nie. As jy by Udolpho is, het jy langs die Vaalrivier die ervaring van 'n plaasvakansie. En dit wat ook uniek is aan 'n plaas, die stilte, die horisonne, die Vrystaatse sonsondergange, die geleentheid om in 'n veld te kan stap, om voels te hoorsing, en daarin lê Udolpho se uniekheid. Ons het ook Udolpho begin aan die kulturele kant om te ontwikkel met 'n pragtige kultuursentrum. Ons het 3 Afrikaner monumente daar opgerig, 'n Penkop monument, 'n monument vir die dogters wat die oorlog oorleef het, en dan ook president Kreer se gevandaliseerde grafblad word daar veilig bewaar. Ons beplan ook 'n ossewaakkamp volgende jaar om 'n pioniershuisie te ontwikkel met 'n egte bakoon, sodat ons vir die mense wat op Udolpho kon kuier, varsgebakte boerebrood uit 'n bakoon kan bied. So dit is, Udolpho is vir ons 'n belangrike projek, veral omdat grond vir Afrikaners so belangrik is. Toe, grond is vandag veral plase is in die nuus, dit is gevul met omstredenheid, maar ons het toch groot geword in 'n tyd waar jy op die plaas of by die see gaan vakansie hou. En by Udolpho het mense die geleentheid om vir jou kinders weer plaas toe te kan vat in 'n veilige omgewing. Udolpho is heerlik, ek het die vorms ons daar te kom om 'n bietjie te ontspan en dit is regtig 'n handetrekkie van Gauteng af, van Pretoria of Johannesburg, Oosrand, Wesrand af. Ook gerad, jeslyk, ek klink nou soos harker, maar ook gerad vir jeugkampe of selfs kerkkampe of leef van wat die FHK aan ons erfenis lewend maak. Ek dink dis iets baie besonders en ek sien onmiddellik hier iets in raak, jy hoef eintlik nie eers daaroor veel meer te sê nie, want dit spreek uit wat jy alles al beskryf het. Sonder om 'n harde breuk te slaan tussen die verlede en die huidige situasie, is daar 'n bietjie van 'n ou FHK en 'n nuwe FHK. Die FHK het as organisasie, soos die Afrikaner volk self ook, deur verskillende fases van sy geskiedenis gegaan. Die FHK is met strategie in werk en in besigheid, dis in aanhalingstekens kan sê. Ek is nie seker hoe goed die internetkonneksie is nie. Jy sny so half uit en so. Maar miskien kan ek maar net aansluiting vind by dit wat ek gehoor het, is om te sê die prediker het ons gesê wat was al weer wees. Nou ek dink in die politieke klimaat was daar definitiewe breuklyne in die geskiedenis. Maar as jy kom by die kultuur lewe, dan dink ek 'n mens werk meer in sirkels. En ek dink die FHK vandag is die FHK van die 30er jare. Die 30er jare toe die Afrikaner ekonomies gesukkel het, toe Afrikaanse opdraande stryd gevoer het, die Engelse staatsdiens was op Engels, nuwe Afrikaanse woorde moes ontwikkel word, Afrikaanse musiek moes ontwikkel word, Afrikaner monumente moes opgerig word, en dit moes alles gedoen word sonder die staatse ondersteuning, met die hulp van die gemeenskap. En ek dink as ek 'n voorbeelde byvoorbeeld in die geskiedenis gaan soek, vir wat ons vandag moet doen, wat vandag ons prioriteite moet wees, dan gaan kyk ek na die FHK
in die 30er jare. En daaruit kry mens geweldige inspirasie as mens sien hoe niet binnen die context van die 30er jare die FHK leiers gedink het, wat hulle gedoen het, wat hulle vermag het, en dit inspireer ons in 2020 om die FHK te bestuur. Daar kan weer een tyd kom dat de volgende sirkel aanbreek, maar as ek kyk na Suid-Afrika vandag, na die uitdagings wat ons het, voorsien ek ons gaan nog baie, baie lang moet voortbou op kulturele ondernemerskap. Ja, ja. Nou, een van die belangrike, denk ek, suksesfaktore, seker vir die FHK, is dat hy binnen een breër verband opereer. Hy functioneer binnen die verband van die solidariteitbeweging. Hy het ook in die afgelope jare ondersteuning geniet van die solidariteitbeweging, terwyl hy ook in een onverbiddelike proces van selfstandigwording was. Financieel ook, met die ondersteuning van individuele vriende. En ek denk nie, ek laat geheim uit die mou, as ek sê nie, dat in die afgelope maand die FHK oor 10,000-tal vriende gegaan het. Jy weet, deurgebreke deur die 10,000-tal. Ek wonder of dit nie omtrent die meeste ondersteuners is wat die FHK nog uitgehaad het nie. En dit maak van hom aan die een kant een rolspeler binnen die verband van 'n groter beweging, maar aan die ander kant ook 'n selfstandige rolspeler binnen daar verband. Omdat hy in staat is om sy eie slik nou maar sê, om sy eie rekenings te betaal, om sy eie projekte van stapel te stuur en om initiatiewe te loods. Ja, Karel, ek dink een van die kragte van die Afrikaner is, en dit is waar by ons graag wel ook aansluiting vind, is die balans tussen saam en self. Dit is baie belangrik vir 'n instelling met selfrespek om selfstandig te wees, om dinge self te kan doen, om 'n eie stem te kan hê, om 'n eie standpunt te ontwikkel. En ek dink die afhanklikheid aan die Afrikaner staat was nie goed vir die kultuurlewe nie. Dit het ons baie ruimte gegee, maar soos ek vroeër ook gesê het, het ons ook baie lui gemaak. Dit het ons self eindelijk weggevat. En ek is dankbaar, en ek sê dit opreg, ek is opreg dankbaar vir elke FHK vriend wat ons ondersteun om weer selfstandig te kan wees, om weer self ons kultuuropdrag te kan uitvoer, om as Afrikaners verantwoordelikheid te vat. Maar terselfde tyd is het so belangrik dat Afrikaners ook saam met mekaar die pad loop. Ons kan nie die skerings van die 80er jare bekostig nie. Ons is te min. Die uitdagings waarvoor ons te staan kom, is te groot. En die FHK was in sy historiese DNA altyd 'n organisasie wat 'n verhouding opgesoek het met ander organisasies. En dat daardie verhouding word in die woorde van Dr. Milan gedra deur 'n innerlike oortuiging en deur ons Christelike grondslag. En dit is net logies dat die FHK saam met mede-Afrikaners hierdie saam sal opsoek en saam is op reis sal gaan, saam hierdie pad sal stap, want saam is ons sterker. En dan moet ek dadelik sê die FHK het ook 'n kriteria. Mens kan nie net links en regs saam met almal gaan werk nie, want jou kapasiteit laat dit nie doen nie, en jou fondse laat dit nie doen nie, en ons het 'n nismark om te doen. En daardie kriteria wat vir die FHK belangrik is, is in eerste plek ons Christenskap. Ons werk nog met die kultuuropdrag van Genesis, wat verstaan, kultuur is bewoon, bewerk en bewaar. Ons werk nog met 'n baie duidelike roepingsverstaan, om te glo dat die Here ons in hierdie tyd, in hierdie land, wil gebruik om ook kultuur te bevorder. So die Christelike grondslag is belangrik. Die tweede ding wat vir ons baie belangrik is, is die taal Afrikaans. Dit is toch in die FHK se historiese DNA. Van die begin af het ons niks anders en wou ons niks anders doen om Afrikaans te bevorder nie. Die derde ding wat vir die FHK belangrik is, is Afrikaner geskiedenis. Ons dien Afrikaners af die bevordering en die uitbou en die ontwikkeling en die bewaring van, en ek wil dit eindelijk beklemtoon, Afrikaner geskiedenis is vir die FHK 'n belangrike kriteriumpunt. Dan is die fokus op die gemeenskap vir ons belangrik. En dit gaan juist hierdie pendulum wat geswaai het van staat na gemeenskap. Die FHK het in sy beginjare aansluiting gevind by die gemeenskap deur middel van kultuurrade,
Ons doen dit vandag deur middel van kultuurnetwerke. Maar die klem op gemeenskap en oplossings wat uit die gemeenskap moet kom, is vir die FHK leidmotief. En dan die laaste kriteria is natuurlik gesin. Kultuur word nie net individueel beleef nie. Dit word nie net deur kinders of net deur oumas en oupas of net deur ouers beleef nie. Kultuur moet in 'n gesinsverband beleef word. En daarom ondersteun die FHK graag byvoorbeeld gesinsprojekte, gesinsaktiwiteite of wat daarop gerig is om die gesinsbande ook onder Afrikaners te versterk. Meer oor die ek heeltemal hoor jy my? Daar hoor ek jou nou weer, Karel. Terug my. Ek sit nogal in Kimberley op die oomblik en ek het gedag die netwerk gaan beter wees. Ek is vir ander verpligtinge in Kimberley en soos ek sê, ek dink die netwerk gaan beter wees. Ja, ek wou nou gevra dat jy van die netwerke, die kultuurnetwerke meer sê, want die FHK is ook nie besig om 'n voetspoor, 'n groot landswye voetspoor te verkry danksy die netwerke. Wil jy nie 'n bietjie sê waar oral daar al netwerke aan die werk is en wat binne daai verband gedoen word nie? Ja, Karel, miskien net dalk eers die bietjie breër agtergrond. In die FHK was altyd 'n organisasie van organisasies, sien maar binne 'n moederkyker model, 'n koördinerende oorkoepelende organisasie en in die verlede het organisasies altyd by die FHK geaffilieer en lede geld betaal. Ons het in 2012 gesê ons konteks en tyd het verander. Organisasies het nie meer vandag fondse vir lede geld nie. As hulle fondse het, is daar soveel projekte met meriete waarvoor hulle self moet dit wil daai fondse wil aanwend, projekte wat gedoen moet word, maar meer belangrik is dat organisasies vandag hulle eie stem moet hê. Hulle moet vinniger kan reageer op die uitdagings van ons tyd. Ons kan nie soos in die 80er jare eers 'n kongres hou om 'n standpunt te formuleer nie. As meneer Ramaphosa vandag iets sê, wil ons môre daarop kan reageer. En ons het gesê ons stap weg van hierdie koördinerende funksie of hierdie oorkoepelende ledegeldmodel funksie na 'n verhoudingsgebaseerde netwerkbenadering waar die FHK se eie stem het, maar waar ons graag met organisasies sal saamwerk aan die hand van hierdie kriteria. Maar mettertyd, en dis 'n baie interessante ontwikkeling, het baie Afrikaner organisasies wat hierdie middelgrond deel, vir wie hierdie kriteria van Christelik Afrikaans, geskiedenis, gesin, gemeenskap belangrik is, al hoe meer met die FHK begin skakel, gesê daar's 'n behoefte aan beter koördinering, ons is te min, die uitdagings in gemeenskappe is te groot, ons moet op 'n beter manier saamwerk. En die behoefte het van onder af gekom van gemeenskappe self om te sê daar moet weer FHK kultuurnetwerke kom. En 'n netwerk is 'n moderne woord, almal weet wat is 'n netwerk. Daar's die lede geld betrokke nie. Dit is 'n forum waar kultuurmense met mekaar skakel oor spesifieke kultuurprojekte. Dit is 'n forum om die kultuurmense in die gemeenskap eintlik saam te bind en in 'n sekere rigting of te stuur om hierdie doelwitte te bevorder. Nou wat ons vir die kultuurnetwerke vra vanaf die FHK se kant af is dat hulle doelbewus aan een erfenisprojek sal saamwerk in die gemeenskap. Elke dorp het maar 'n monument of iets wat verval het, maar dat die rapportryers en die dameskring en die voortrekkers en die skool en die FHK mense wie ook al daar saam is, saam sal werk om een erfenis terrein aan te neem, te versorg, te bewaar, maar net so belangrik is om op plaaslike vlak erkenning te gee aan ons kultuurleiers. Kultuurmense doen baie, Afrikaners doen verskriklik baie in hierdie land, maar kry eintlik baie keer stank vir dank, kry geen dankie nie, geen erkenning nie. En 'n FHK kultuurnetwerk is 'n manier om raak te sien, om te waardeer, om dankie te sê as 'n gemeenskap.
En as dit net selfs daai twee goed kan doen, om Afrikaners voor dankie te sê en mense te mobiliseer rondom erfenis, dan dink ek het ons al 'n groot ding gedoen. Maar die derde fokus, en dit is in my persoonlik baie krities as 'n pa, is dit ons moet ons kultuurgemeenskap weer mobiliseer rondom ons Afrikaanse skole. Vroeger was kerk en staat en skool en kultuur was eine baie saam gewees en jy het saam gewerk om Afrikaans te bevorder of om geskiedenis te bevorder, maar in ons tyd en die politieke druk wat skole kry, staan skole bietjie apart. Dit is asof skole versigtig is en ek dink dit is tot nadeel van Afrikaans en die bevordering van Afrikaner kultuur. So die FHK het 'n hele paar skoolprojekte, koorprojekte, toneelprojekte, die Afrikaanse Expo, die Sing en Harmonie projek, ons gee trofees vir Afrikaanse klasse, ons gee trofees vir die bevordering van geskiedenis in skole, maar die doel daarvan is om vir daai kind in daai skool bewus te maak, hier's 'n groter kultuurgemeenskap rondom hom en die tweede doel is om die juffroue en meneer in die klaskamer se hande te versterk, om hulle te ondersteun, om dit wat ook vir ons kosbaar is, om dit verder te ontwikkel en uit te bou. Dani, jy het verwys na die erkenning van plaaslike kultuur energie en prestasie en opoffering en soaan, wat 'n geweldige belangrike punt is, want die kultuur is nie 'n industrie nie, in elk geval nie die waarvan ons praat nie. Dis nie iets waaruit iemand besig is om geld te maak of loopbaan te bou of wat ook al nie. Dis waar mense nou regtig omgee en uitreik en in die gemeenskap betrokke is, maar daar is ook 'n ander vlak waarop die FHK erkenning gee vir kultuurprestasie en dit is nou wat 'n mens kan beskryf ook nasionale kultuurprestasie of landswye gemeenskapswye prestasie. Die FHK is eintlik een van die belangrike instellings om aan Afrikaners wat op verskillende terreine presteer. En weer eens sluit dit in van onderwys tot godsdienst en geloof tot musiek en wat meer, skilderkuns. Miskien kan jy 'n bietjie verwys na van die toekennings wat die afgelope tyd gegee is, wat dan gewoonlik as dit nie 'n COVID-19 jaar is nie, by 'n luisterryke geleentheid oorhandig word aan diegene wat verdienstelik is. Karel, ek wil net by jou aansluiting vind en die eerste punt wat ek wil beklemtoon is een koördinerende beginsel in Afrikaner kultuur is die woordjie diensbaarheid. Afrikaner kultuur is gebou deur diensbaarheid. Skole, kerke, universiteite is gebou deur diensbaarheid. En daarom kan 'n FHK kultuurtoekenning nooit gekoppel wees aan dit is asof dit iets is wat jy kan verwerf of 'n CV vir instuur of wat ook al nie, dit moet altyd 'n dankie wees vir diensbaarheid. En of ons nou plaaslike vlak of nasionale vlak erkenning gee, is die een nie belangriker as die ander nie. Ek dink daardie tannie, as ek nou maar voorbeeld kan noem wat vir my persoonlike inspirasie is, dan die kwarta op Heilbron wat vir vegkopterrein sorg. So kyk dat die gras gesny is, dat die museum in stand gehou, dat die werkers betaal word, dat die terrein pragtig lyk. Dis vir my net so inspirasie as iemand wat op nasionale vlakke toekenning kry. En dan die kwarta se dankie wat ons gee met 'n FHK sertifikaat of is net so belangrik soos 'n nasionale toekenning. Dan die tweede ding wat 'n kultuur toekenning vir die FHK is, behalwe die dankie, is dit dan ook 'n inspirasie. Dit is 'n voorbeeld. Ons mense is honger vir rolmodelle wat presteer, wat ander mense kan inspireer om ook 'n verskil te maak, plaaslik maar ook nasionaal. En die FHK kyk na verskeie terreine. Ons beperk ons nie tot een terrein nie. Die een gesogte FHK kultuurtoekenning wat Dr. Malan die eerste keer ontvang, die eerste ontvanger van is die FHK leierskap toekenning en dit gaan baie spesifiek oor die rol wat Afrikaner leiers gespeel het in verskillende kontekste. Mense, amper elke eerste minister het ontvang, maar dan ook byvoorbeeld as ek nou dink aan die onlangse verlede, persoon soos Flip Buys het dit ontvang. Tommy van Sail van ZG2 het dit ontvang. Meneer Nico Trom van Namibia het hierdie leierskap toekenning ontvang vir die rol wat hulle as Afrikaner leiers speel. En ek dink dit is so nodig dat ons vir ons leiers dankie sê
en vir hulle ook bevestig dat hulle inspireer. Een ander toekening wat die FHK gee, wat vir ons baie na aan die hart lees, die NP van Wyk Lou, toekening vir die bevordering van taal, kultuur of geskiedenis, en mense wat hierdie toekening ontvang het in die onlangse verlede, is mense byvoorbeeld soos professor T.T. Kloete, professor Jaap Stein, mense wat enorme rol gespeel het, Herman Gielomee het het ontvang, mense wat enorme rol gespeel het, sê maar op die geesteswetenskaplike terrein. Dan kyk ons na Afrikaanse toekenning in die media, ons het al vir journaliste soos Charles Smit van die Volksplatte toekenning gegee, vir Johanna van Eden, wat de redakteur wees van die Volksplat, en wat ook by Beeld en Netwerk 24 betrokke is, ons het al vir radiopersoonlikhede toekenning gegee, dan kyk ons baie spesifiek ook na die onderwys, en dan, as ons praat oor onderwys, Afrikaanse skoolhoofde, wat in hierdie moeilike dae Afrikaanse uitnemende onderwys bevorder in 'n Afrikaanse skool. En as ek nou maar dink aan 'n Dr. Pierre Edwards van Afrikaans Hoër Seunskool, ons het 'n jaar of drie terug vir Marietta Matthee van Oranje Meisieskool gegee, is die toekenning gegee, en dit is vir ons belangrik om vir skoolhoofde te sê, ons kyk nog steeds op na julle. Julle speel 'n ongelooflike belangrike rol in ons taalstryd en ons kultuurstryd en ons wil julle hande sterk. So die FHK toekennings is altyd 'n wonderlike geleentheid, juist om dit gaan oor 'n dankie, maar ook oor die inspirasie daarvan. En ek was ook nie by een prestige aan wat die mense nie daar weggestap het en baie nederig gevoel het en eintlik ongelooflik dankbaar gevoel het oor dat Afrikaners vandag nog steeds in hierdie tyd so steeds 'n presterende volk is en steeds hierdie verskil maak nie. Die FHK toekenningsaande is ook gewoonlik ook vir al ons FHK vriende, ons nooi hulle uit, kom kuier saam, kom kyk, kom deel in hierdie aand, so dit is nie net kaas en wyn en daas en aanpak geleentheid nie, dit is juist iets wat ons met ons mense wil deel. Ag, liewe land, weet jy, ons het nou op so wonderlike plek net weer die sein verloor. Ja.
Hallo Karel. Kijk, ons is weer bij elkaar. Ik heb nu op mijn cellphone oorgegaan. Ik hoop sy data is elke beetje meer stabiel. Maar eindelijk is ons op die punt wat ons nou nog net vir mekaar behoort te groet en baie dankie te sê vir jou deelname. En miskien kan jy ten slotte net sê, van hieraf gaan jy nou nog weer gaste deur die Voortrekker monument neem. Dit getuig eindelijk juist van hierdie polsende energie wat van die FHK uitgaan en wat eindelijk nogal ver uitkring in ons gemeenskap. Karel, van my kant af wil ek regtig dankie sê vir die Vryheidsstichting se ondersteuning. Dit is vir die FHK belangrik en 'n voorreg om die Vryheidsstichting te ondersteun. Ek dink ons werk in 'n gemeenskaplike doelwit en dit is die vryheid van die Afrikaner om dit te verwesenlik in ons eie dag. Dankie ook vir jou eie ondersteuning as ondervoorsitter van die FHK direksie. Ek dink jou die rol wat jy self speel, en ek wil dit graag op hierdie forum noem, om kultuur te bevorder, is verskriklik belangrik, en wat vir my baie belangrik is, ook by jou betrokkenheid by die FHK, dat jy gehelp het om die FHK ander kan die skering van die 80er jare te bring, en gehelp het om Afrikaners wat uit innerlijke oortuiging saam hoort en saam die pad moet stap, weer by mekaar te bring, en daarvoor wil ek spesifiek vir jou ook baie dankie sê. Ja, Dani, nee, baie dankie, ek waardeer die woorde, en ek wil jou baie sterkte toewens. Ek dink van ons kykers en luisteraars sal verbaas wees om te weet dat nie een enkele vraag wat ek gestel het, het ons voorberei of afgerig of het jy die data nou noodwendig gaan haal nie, ons het uit die vuis uit gesels en nou ja, Dani is precies so betrokke leier en uitvoerder as wat hy vanaf hier gehoor. Baie dankie en goeie aand en suksesvolle afsluiting, jaarafsluiting en beplanning vir die nuwe jaar wat voorlê. Baie dankie Karel, mooi aand verder. Goed gaan. Mooi aand.